Welcome to episode 4 of Live on Lockdown, proudly brought to you by Total Agri. Hi everyone, once again, and welcome to Live on Lockdown, brought to you by Total Agri and their cross-country racing squad. Now, for the last couple of weeks, we've been chatting to the team that goes racing or has gone racing in the past. We started things out on episode 1 with Coetzer, who took us on a whirlwind tour back in the past and told us some incredible stories and about his journey in the world of cross-country racing. It was an amazing show and it really set us on a strong path. Then a couple of weeks later, we chatted with Sandra Labuskachny-Young about her journey, where she'd sat in the chair for many, many years. She jumped into a driver's chair back in the day for rally racing, and now she found her seat at the table as one of the top lady cross-country racing drivers in the country, if not the world. Not long after that, it was the chance of her husband Jaco to tell us his story about where it all started. We learned about how he was a little bit of a wallflower, hiding behind the scenes, but doing a lot of the behind the scenes work as well with engineering and development before he got his chance to jump into full national championship navigation. It was an incredible journey to meet all these characters, but now we get ourselves ready to meet the brand that is Total Agri. The man that steps up to the plate for our 4th episode of Live on Lockdown, brought to you by Total Agri, is Willie Coetzer. Willie is going to be telling us all about where he fits in, his role and responsibilities within Total Agri, also a little bit about the history of Total Agri and their product range and how it came to be, and the development within the agricultural sector and the demands in terms of lubrication and performance for their requirements. Willie, thank you once again for joining us. This, of course, will be a simulcast where I'll be speaking a little bit of English and Willie will be filling in the gaps in Afrikaans. Thanks for joining us, Willie. Hi Matt, thanks for the opportunity to have an interview with you, and also thanks for the opportunity that I can proceed this interview in Afrikaans. It's mainly for our core business customers that speak Afrikaans, and thanks for that. Who is Total Agri? Wie is Total Agri? Ja, Total Agri is die landboudivisie van Total SA. Dit het ontstaan in 1954. Ons is oorspronklik nie toegelaat om aan ons netwerk smeermiddels te voorsien nie, maar slegs aan die landboumark. Ons is baie bly daaroor vandag, want daarmee kon ons saam met die landbou groei en saam met die vervaardigers van al die landboutoerusting en trekkers groei in die smeermiddels en kwaliteitsmeermiddels wat die regte spesifikasies vereis vir die hardwerkende toestande wat ons landboukondisies in is. Wie is Willie Coetzer? Willie Coetzer in kort is die landbouadviseur van Total Agri aan die noorde kant van Suid-Afrika. Ek het so plus minus 28 jaar smeermiddel ondervinding, en dan is ook 'n dame met die naam van Janine Daniels wat kyk na die syde van die landbou besigheid van Total. Ja, dit is dan nou ook die wat ek net hier kan sê is dat ons smeermiddels reeks, ons het 'n baie wye reeks wat kyk na die landbou. Dit is al die trekkers wat daar is en die vervaardigers, en ons voldoen 100% aan die spesifikasies. Ons oorskry ook van die spesifikasies wat hulle wil hê, en ons het ook die nodige smeermiddels vir alle toerusting en implemente wat hulle in die landboukant gebruik. Willie, it's a fairly obvious question, but one that needs to be asked on these kind of platforms. How was it that you and the brand got involved in racing and obviously chose the SACCS, the top national championship cross-country racing tour, as your platform? Ja, dankie Matt vir die vraag. Hoekom het Total Agri en Total Suid-Afrika betrokke geraak by die CCS, SACCS en die rallies? Dit het maar gegaan omdat ons gesien het, daar was 'n
baie diversiteit in daai bedryf, as jy gaan sien, ook van transporters regdeur, is manne wat betrokke is daar by die rally, en Total het die geleentheid gesien, dat daar nog nie ander manne betrokke was nie, en ons het besluit om maar rekke groot te gaan. Ons gebruik hulle vir kliënte daar, ons nooi kliënte uit die kant toe, so ja, dit is lekker om betrokke te wees. Daar's ook sekere van die voertuie wat ons smeermiddels mee in hardloop, so dis 'n perfekte geleentheid om al ons smeermiddels te toets en aan die uiterste temperature bloot te stel, daar uiterste hoë werksverrigting, hoë spoed, hoë temperature, en toe ontmoet ons 'n pragtige familie daar, en ons het besluit, okay, hier is die perfekte geleentheid, en is 'n perfekte familie wat sommer inpas by 'n perfekte Total Agri, en besluit man, hierdie gaan 'n lekker troupaartjie wees, en so het ons dan nou betrokke geraak met ons Total Agri porterkar, en wat ons baie trots op is, en wat baie goed doen, en ons weet ook dat Sandra en Jaco, wat in die voortou is daar van daai kar, baie goed doen vir ons, en baie blootstelling vir ons gee, en agter die skerms, oom Piet en oom Coetzer, ons sal bietjie net nou meer uitwy oor hierdie hele spannetjie wat betrokke is, so nee, ons wil maar net weer eens vir die mense sê, kyk na die rallies, gaan kyk na ons porter, julle is welkom altyd daar waar die rallies is, ons sal bietjie later datums plaas weer, julle sal sien, Matt is maar die ou daar, dankie Matt, wat vir ons al die dinge daar doen, so ja, dit was vir ons 'n groot geleentheid, en dit is die rede hoekom ons betrokke geraak het. Ons het gesien daar's 'n gaping in die mark, en ons het hom gebruik, en sover met groot sukses. And then following on from that as a racing platform, what was the decision then, and how did you actually go about choosing to race with the CSL racing squad? Obviously there's a lot of big teams out there that you could partner with. They are one of the smaller squads, but you obviously saw something. So what was it? Ja, hoekom vorm ons deel van CSL Racing? Ons weet ook dat CSL Racing kom ook al baie jare terug in die wedrenne en SICCS, en ja, ons het 'n baie goeie diverse span mense nogal daar. Dis nogal baie interessant vir ons kliënte wat nie weet nie. Ons sit met oom Piet, die boer, hy is die man wat sorg dat daai masjien en daai porterkar van Total Agri aan mekaar bly, en die masjinerie en al die goed is reg loop, maar alhoewel hy ook min mense weet dat hy 'n boer is, en ook dan nou 'n voedselverskaffer is aan baie mense. Dan sit ons met Sandra, sy is dan nou ons vroue bestuurder van daai porter, so sy is die ene wat die toon op die petrol sit, en sorg dat sy kan presteer en gaan, en sy is veearts van beroep, so dit is ook in die landboubedryf, so sy kan ook vereenselwig met baie van ons boere, en ons boere met haar, en baie van ons kliënte. En dan sit ons met Jaco, hy is die metallurgiese ingenieur, so hy maak seker dat Sandra daar nou nie te hard op hy porter is nie. Hy sê vir haar, hoorie so, jy moet nou maar bietjie stadig hier en daar, ons wil nou daarom nie metaal rek nie, so hy is ons metaalmannetjie, en baie interessant, ons boere is baie groot in die konstruksie, en baie metale op baie groot implemente, en dan sit ons nou met die groot leeu, en dit is oom Coetzer. Hy is 'n besigheidsman, entrepreneur, en dan ook 'n veteraan in hierdie wedrenne. So ja, dit is die mense wat baie divers is. So ons het 'n wye verskeidenheid van smeermiddels, so ons het ook 'n wye verskeidenheid plantebasis, wat hulle dan kan vereenselwig met hierdie mense. So dit is vir ons belangrik, en dit is hoekom ons deel is van dit, want ons kan hulle ook gebruik by klante daar, hulle gaan uit, hulle was nou 'n rukkie terug by Nampo gewees, waar die mense die geleentheid kon kry om saam met Sandra in die voertuig te ry, en wat beter wil jy hê, en ek weet daar sal klaar navraag, vra wanneer kom hulle weer, so hou hierdie spasie dop, Total Agri is bo. Another fairly obvious question to ask in these changing and uncertain times, Willie. What really has been the impact for you and the Total Agri brand with COVID-19 in mind, and how have you guys adapted to the changing environment? Ja, wat is die invloed van die COVID-19 en die lockdown op Total Agri? Ja, dit was nogal redelik skielik en vinnig en groot, maar ons is mos aanpasbare mensies daar by Total Agri. Ons weet mos nou al, as ons met die weeromstandighede kan saamleef en uiterste toestande, dan is COVID-19 vir ons net so ou klein hindernis nie wat ons oorklim. Ja, dit het nog steeds 'n invloed gehad op die verkope. Ons weet dat landbou is 'n essensiële
besigheid, so daar moet nog steeds voedsel verskaf en gemaak word vir die mense van Suid-Afrika as ook van die tuislande. So ja, ons moes baie vinnig aanpas na die virtuele en digitale platforms toe, maar die landbouer moes nog steeds in die koöperasie of die landboubesigheid ingaan om sy smeermiddels te gaan koop en sekere van sy ander essensiële goeder. So ja, maar dan ook die kontantvloei en die onsekerheid, het die mense begin bestuur, minder werksure, hulle net met die helfte van hulle werksmag kon werk om die mense nie bloot te stel aan die gevaarlike virus nie. So ja, ons het bietjie ure verloor, werksure verloor om volumes in stand te hou, maar ons het baie vinnig aangepas en ons weet ook dat ons landbou besigheid afdeling het gebly hardloop en ons kon volhoubaar en suksesvol nog steeds die produk by die takke uitkry en lewer op tyd, sodat die landbouer nie gaan staan nie. So ons boere was die heeltyd aan die gang. Ja, en ek wil ook sê, hierso wil ek baie dankie sê vir 'n baie goeie bestuurspan van Total, wat agter die Total Agri span is. Ons sê vir julle dankie en ook goeie depot netwerk wat ons ondersteun het met die lewering van ons produkte. So ja, Total Agri, die COVID is maar 'n uitdaging nog steeds, maar ek dink die toekoms is blink en ons sal nog altyd voorsien van waar dit saak maak en die kwaliteit van die produk sal dieselfde bly met die regte spesifikasies van wat ons vervaardigers wil hê. And what future developments do you guys have in place to move the Total Agri brand and product range forward into the future? Ja, wat is die toekomsplanne van Total Agri? Die toekomsplanne lyk baie blink met. Ja, ons is reeds 'n wye verskeidenheid produkte wat al reeds voldoen aan die lae sulfur spesifikasies. So dan het ons ook al reeds goedgekeurde produkte vir die elektroniese voertuigmark. Julle weet dat daai mark baie vinnig groei op hierdie stadium. Ons is klaar reg vir hulle. So ja, dan is ons ook reg met die vooruitgang van al die nuwe tegnologie masjiene wat uitkom. So ons is reeds baie van die vervaardigers het ons reeds die goedkeuring van hulle vir ons produkte en ons meet en exceed ook die spesifikasies wat hulle daar wil hê. So ja, ons oorskry daai standaarde. So nee, die toekoms lyk baie blink. Julle met die spasie dophou, hier kom baie interessante dinge. Total is in skoon energie in, so ook Total Agri. Dan het ons ook in die biodiversiteit produkte. Ons gaan daar by die biodegradable, so dit is nou die voedselgraad smeermiddels waar die mense, ons weet ook dat ons landbouers al hoe meer begin om die middelman uit te sny en as hy 'n grondboneboer is, het hy sy eie verwerkingsaanleg. Die mielieboer het nou die meele op die plaas, so die ouens begin in die voedselverwerking. So ons het dan ook daai produkte beskikbaar vir hulle. So as daar kontaminasie plaasvind met van die voedsel, is dit heeltemal gesond vir mens en dier. So ja, nee, ons is aan die vooruitgang hier aan die Total Agri kant, so hou maar die spasie dop. So ek wil vir jou sê, baie dankie vir hierdie geleentheid, en ek wil maar net vir almal daar buite sê, hou die Total Agri span dop. As jy gaan groot saam met Total Agri. Well, Willie, thank you once again for joining us. It's a great way to end off this amazing series. We're hoping that we can carry on doing more products like this and working with people like yourselves. But thank you for your time and your candor, as well as all the incredible information you were able to give us. Thank you, sir. Ja, ons het ons aan die einde gekom van ons onderhoud. Baie dankie, Matt. Dit is ongelooflik lekker gewees. Ons sien uit na die volgende rallies wat gaan plaasvind om weer 'n bietjie te gesels en mekaar te sien. Maar so wil ek daarom ook net van die geleentheid gebruik maak om vir die mense te sê, en al ons boere wat daar buite is, veral die melkboere, die koffieboere, die suikerboere en dan spesiaal die wilds en die beesboere, ag en sommer al ons boere wat daar betrokke is van Total Agri se kant af. Ons wil vir julle sê baie dankie vir die ondersteuning. Die wat nog nie aan boord is nie, maak gou, want gaan groot saam met Total Agri. Groetnis. So that's a wrap from us here live on Lockdown, brought to you by Total Agri. It's been a 4-part series. We're just signed off on episode number 4. We're hoping to bring more platforms to you like this in the future. As soon as we can go testing and hopefully go racing, we'll be able to get a little bit more up close and personal with the team once again and see what has changed. Remember, we started our first show over 2 months ago. It's been an amazing journey. I hope you guys have enjoyed it and learned something along the way. We'll see you again soon, hopefully out at the tracks, out at the fields, and in the dust of cross-country racing. Cheers.